Die dood van een geliefde laat een leemte wat nooit gevul kan word nie. Ons kan nie daar rondom kom nie en ons kan ook nie daar boor gaan nie. Ons kan slechts leer om daar rondom te groei en dit te integreren in ons levens. In Adelse geval is hy nie net daarmee gekoop na François se dood nie, maar ook met die grootmaak van twee klein kinderkies, wat sy nooit sou kon reg kry as sy nie die hulp van haar ma en tannie gehad het nie. Vandaag kan sy werkelijk vir hulle dankie sê uit die diepte van haar hart en ook vir hulle vertel dat sy hulle verder nodig gaan hê op ander maniere om verder te groei en te integreren.